Het jy jou Bybel gebring vanmôre? Kan ons saam lees? Lukas 12 van 'n vers spesifiek vers 35. Lukas 12 van 'n vers 35. Ons is mos besig met 'n reis deur die Lukas Evangelie, nê? So kom ons lees saam. Laat julle heupe omgord wees en julle lampe aan die brand. En julle moet wees soos mense wat op hul Heer wag wanneer hy van die bruilof terugkom, sodat hulle dadelik vir hom kan oopmaak as hy kom en aanklop. Gelukkig is daar die diensknegte vir wie die Heer wakker sal vind as hy kom. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal hom omgord en hulle aan tafel laat gaan en hulle kom bedien. En as hy in die tweede of in die derde nagwaak kom en dit so vind, gelukkig is daar die diensknegte. Maar weet dit, as die huisheer geweet het in watter uur die dief sou kom, sou hy gewaak het en nie in sy huis laat inbreek het nie. Julle moet dan ook gereed wees, omdat die seun van die mens op 'n uur kom dat julle dit nie verwag nie. Toe sê Petrus vir hom, Here, vertel u hierdie gelykenis vir ons of ook vir hulle, vir almal? En die Here antwoord, wie is dan die getroue en verstandige bestuurder wat die Heer oor sy diensvolk sal aanstel om hulle rantsoen op tyd te gee? Gelukkig is daardie diensknegt vir wie sy Heer as hy kom so besig sal vind. Waarlik, ek sê vir julle, hy sal hom oor al sy besittings aanstel. Maar as daardie diensknegt in sy hart sê, my Heer tal hom om te kom, en hy die diensknegt en diensmagte begin slaan en begin eet en drink en dronk word, dan sal die Heer van daardie diensknegt kom op 'n dag dat dit nie verwag nie, en op 'n uur dat hy dit nie weet nie. En hy sal hom pynig en hom 'n deelgenoot maak van die ontroues. En daardie diensknegt wat die wil van sy Heer geken het en nie klaargemaak of volgens sy wil gedoen het nie, sal met baie slaag geslaan word. Maar hy wat nie geweet het nie en gedoen het wat slaag verdien, sal met min slaag geslaan word. En elkeen aan wie veel gegee is, van hom sal veel gevorder word. En aan wie hulle veel toevertrou het, van hom sal hulle oorvloediger eis. Vader, ons bid dat ook hierdie woord van vandag sy regmatige plek in elkeen van ons se lewe sal inneem. Ek weet dat U het 'n woord vir ons, en ek weet, Here, dat U hierdie woord, dat U dit nie maar net gegee het sommer so nie. Hier is iets baie kosbaars, en baie dieps hierin en baie mooi, maar ook met verrykende gevolge, wat ek vandag wil bid, open ons oë, open ons harte, gee vir ons 'n ontvanklike gemoed, gee vir ons harte wat nie geslote is vir u woord en u gees, maar gee vir ons harte wat wyd oop is, sodat ons die woord van die Here kan indrink, dat ons vandag soos mense sal wees wat die manna gaan optel die woord om ons siele te voed met die brood van die lewe. Seën hierdie woord in ons harte in Jesus naam. Amen. So die van julle wat nou nie was die afgelope paar weke sal nou nie weet wat die aanloop tot vanoggend se boodskap was nie. Onthou, ek lees eendag net so die kraak uit die Bybel uit, ek het nou wakker geword, volgende gedink, hier is 'n oulike deel om te lees nie. Ek het al maande en maande gelede geweet, ek sal vandag oor hierdie woord moet praat, omdat ek reeds my boodskappe uitgesit het. En het sal jou verbaas om te weet, ek vra vir Wessel, my skoonseun, hoeveel boodskappe uit Lukas het ek al so ver bedien hierdie jaar, en van het ons begin het met Lukas, ek is nou by Lukas 12, toe sê hy meer as 50. So ek het al 50 boodskappe, net in die eerste 12 hoofstukke gepreek, en ek is nog nie klaar nie. So hier is ons nou vanmôre vers 35 tot en met vers 48. So die woord wat jy nou sal hoor, die Here het geweet, ek gaan dit vandag bring, en hy het geweet, jy gaan nie wees. Want hy weet alle dinge. So dit is nie toevallig nie. Hy het geweet, jy is vandag hier. Ek het nie geweet wie is hier nie.
Hy het geweet. So dis vir my baie groot voorreg om met jou te praat oor Jesus se woorde hier en jy sal net nou verstaan hoekom ek dit sê. Wees gereed en pas op vir 'n sorgelose gesindheid. As ek hierdie gedeelte, ek praat nou van vers 35 tot 48, ek sit dit voor my neer. En ek het lank gepyns en ek moet dit met 'n sin omskryf of met 'n woord. Wat sal ek dit noem? Nou, dit staan in jou Bybel wat word die Bybelvertaler sê gelykenis van die waaksame diensknegt. Dis wat hy dit noem. Maar is meer as dit, want ek bedoel daar was ook die gelykenis gaan verder, daar's ook die wat nie waaksaam is nie. So dan moet dit eerder gelees het die gelykenis van die waaksame en die nie waaksame diensknegt sou meer nader in die kol wees. Maar dit nou daar gelaat. Ek noem dit myself dat wees gereed en pas op vir 'n sorgelose gesindheid wat in my en jou kan posvat. Ek sal die agtergrond graag wil gee. Onthou, jy het gehoor verlede week en die week voor dit en die week voor dit, toe ons mos begin het met die aanloop tot hierdie gebeure. Die aanloop was mos toe die hoofstuk begin het oor die ryk dwaas wat hebsugtig was en hy het gesê, "Oh, ek het nou soveel koring. Ek het nie genoeg skure nie. Ek het te veel. Wat moet ek doen? Nee, ek sal nog skure bou, dan kan ek nog meer koring insit." Dan sê ek vir my siel sê, "Siel, jy het baie bymekaar gemaak. Jy het 'n groot pensioen vir die res van jou lewe. Jy's versorg. You taken care of. You've made it." En ek sê vir my siel sê, "Eet, drink, wees vrolik. Jy's uitgesort vir die res van jou lewe." Maar daar's baie mense wat so leef. Hulle dink dit is okay daarmee. En ek kan nie dis daaroor sê nie. Ek het reeds daaroor gepraat. Gaan kyk na die video as jy dit gemis het. So dit was die kant van die een gebeure waar vertel word van mense wat te veel het, wat maak hulle nou? Die volgende gedeelte, dit was verlede week, toe praat ek oor die sorge van die lewe, oor mense wat te min het. Nou bekommer hulle die heeltyd, ek het nie genoeg van dit en ek het nie genoeg van dat nie. En so verlede week het ek met julle gepraat oor waar Jesus sê, maar wat kwel jy jou? Wat komkommer jy jou so oor die lewe? Die koninkryk van God is meer belangrik, want dis vir ewig en jy bekommer jou oor al hierdie tydelike dinge. So dit was nou verlede week se inval. Maar nou moet jy bly nou by my. So die ene te veel gehad, die ander ene te min gehad. Maar nou verskuif die klem na om besorg te wees, jy bekommer jou nou oor die huidige goed, en Jesus sê nee. As jy wil sorgsaam wees, wees sorgsaam op die toekoms, op die ewigheid, wat aan die ander kant vir jou wag. So wat Jesus hier doen, is hy wil hê dat ek en jy moet let op die toekoms, met die oog op die toekoms kan vandag wees, as hy vandag kom, dan breek die toekoms aan, met die oog op sy wederkoms. Dis hoekom hy sê, hy praat van die huisheer wat weggegaan het. Nou dit vir daar vir 'n oomblik. In die Nuwe Testament, net om die agtergrond vir 'n oomblik het vir jou te lê rondom die koms van die Here, want hy sê dat jy moet gereed wees. Die Nuwe Testament het hoeveel hoofstukke? Wie weet? 260. OK? Dis moeilik om te onthou nie, 260 hoofstukke. Hoeveel keer in die 260 hoofstukke lees ons van die wederkoms van Jesus? 318 keer. Nou, as jy 'n goeie wiskundige is, as jy al klaar weet wat dit beteken, dan beteken dit 1 uit elke 25 verse praat oor die wederkoms. Die hele Nuwe Testament. Dis die onderwerp wat die meeste oor gepraat word naas geloof. Dis hul dit hê. So, ten minste 1 uit elke 25 verse in jou Bybel, in die Nuwe Testament, praat met die oog op Jesus se wederkoms en dit het te doen met die toekoms. Die enigste 3 Nuwe Testamentiese boeke of briewe, as jy wil, wat nie van die wederkoms praat nie, en daar's 'n rede vir dit, en ek gaan nie daaroor uitbrei nie, ek sal as ek by die boeke kom daaroor praat, is Galasiërs, en dit is 2 Johannes en 3 Johannes. OK? Aan die einde van jou Bybel,
net voor die boek Judas in Openbaring. So daar's twee klein briefies, al die eenetjie is net so groot, en al die eenetjie is net so groot, twee keer so groot. Nou, daai twee briefies, eenetjie is so groot, die ander net so, is maar al wat het is, praat nie oor die wederkoms nie, en dan die boek Galasiërs. Nou, dis die enigste drie. Nuwe Testament het 27 boeke. Wat beteken, in 24 van die 27 briewe en boeke van die Nuwe Testament, praat Jesus deur sy diensknegte en self oor die feit dat hy weer terugkom. So dis 'n feit. Dis 'n voldonge feit. Nou, met dit as agtergrond kan ek sê, werklik waar, die skrifte roep uit dat hy weer kom. Ons kan dit nie ignoreer nie. Dis dwars deur die Nuwe Testament. So, Paulus, as hy wil praat dat Jesus kom om ons te kom haal, noem hy dit in Titus 2 vers 13, 'n salige hoop. So wat hy sê is, die ding wat ek as kind van die Here in my hart vashou, dat Jesus eendag weer terugkom na hierdie wêreld toe, noem Paulus 'n salige hoop. Dis hoe hy dit omskryf. Ander woorde, want dit gaan ons gelukzalig wees as hy kom, ons kry 'n verheerlikte liggaam, ons word uit die wêreld weggeruk tot in die heerlikheid van God, in sy Shekinah glorie, ons gaan die nuwe Jerusalem, en alles wat vir ons wag, die boom van die lewe, en die water van die lewe, so dis 'n salige hoop. Petrus, hy noem dit, in 1 Petrus 1 vers 3, 'n lewende hoop. Hy sê, die koms van die Here is 'n lewende hoop, dis nie 'n dooie hoop nie, dis 'n lewende hoop. Dit wil sê, jy moet daai hoop altyd lewend hou, want ons het 'n lewende hoop. Want ek bedoel, ons weet mos nie wanneer hy kom nie, maar ons weet hy sal kom. Hy is mos nou hemel toe. Hy kan ons nie altyd daar bly nie. Hy gaan ons mos nie vergeet nie. Hy kom ons weer. En het ons beloof. So in Lukas 12 wil ek nou sê die aanloop van Dr. Lukas wat hy geskryf het, was eerstens tot nou hierdie vers wat ek vir jou vandag gelees het, was onthou nou die ryk dwaas, hy het te veel gehad. En dan die ander, hulle het weer 'n tekort gehad. Maar nou kom Jesus en hy toon, maar ek wil hê dat jy moet sorgsaam oor die toekoms wees, oor jou toekoms. Ander woorde, ek wil hê jy moet gereed wees. Nou begin dit so. Die vers sê, laat julle heupe omgord wees en julle lampe aan die brand. Dis waar ons begin lees het, vers 35. En julle moet wees soos mense wat op hulle Heer wag, wanneer hy van die bruilof terugkom, dat hulle dadelik kan oopmaak, as hy kom en hy klop teen die deur. In ander woorde, wat Jesus nou doen is, hy sê vir sy disippels, vir sy kinders, hoe jy jou gereed kan maak, dis wat ons hier kry. As jy nou wonder, maar is ek gereed vir daai oomblik, as hy sou kom? As ek nou vir jou vandag vraag, dink jy as Jesus vanaand, 6:00 vanaand, sy opwagting maak, jy's okay. Jy is uitgesort geestelik. Jy is op die plek, hy kan kom. Jy die beste plek gemis om amen te sê vanmôre. As ons glo, dan kan ons mos sê amen. Ons glo ek sal gereed wees. Wel, as jy twyfel of jy wonder, luister na my. Wat Jesus sê is, ek sal jou sê, hoe moet jy leef en wat moet jy doen om gereed te wees? Ander woorde, die vraag is, hoe om gereed te wees? Hoe kan ek gereed wees? Dan die antwoord is, wees soos 'n getroue diensknegt. Maar hoe doen mens dit? Want die verse sê, jou heupe moet omgord wees, jou lamp is aan die brand, jy is soos mense wat wag op hulle huisheer, as hy terugkom van die bruilof af, want hulle weet nie wanneer hy kom nie. So kom ek verduidelik. Joodse troues is soos wat ons trou. Die Joodse troues in die ou dae kan maklik 'n week of 10 dae of selfs langer duur. Is 'n lang storie. Dit gaan vir dae lank aan. Die joelite en die jubel en die danse en die eet en die drink en die kuier. Daar's baie dinge wat gebeur want dit is sulke families saamkom in familieverband. Maar nou hier's die ding. Die mense wat by die huis is van die huisheer wat nou gegaan het, hy's uitgegaan na die troue toe. So sy diensknegte wat by die huis is, hulle weet nie wanneer kom hy nie. Want hulle daar's nie 'n tyd nie. Daar's nie wat 'n dag nie. Hy kan oor 2 dae kom, hy kan oor 3 dae kom, hy kan oor 4 dae kom. So daar's 'n onsekerheid
by die mense wat by sy huis is, wat sy huis oppas, onderhou en gereed kry vir wanneer hy kom. Want die mense wat by die huis is, Jesus sê, die lampe brand in die aand, dis nie donker nie, wie wil by 'n koue donker huis aankom in die nag? So die lampe moet brand in die aand, hulle weet nie, miskien kom die huis hier vanaand, so die lampe moet brand, die putte moet skoon gemaak word, alles moet reg wees, daar moet olie in wees, en alles moet net 100% wees. Die atmosfeer in die huis moet een wees van afwagting, want, en sê nou maar net, hy is honger, dan moet iets wees dat ons kan vinnig vir hom regmaak en hy kan eet en drink. Alles moet gereed, die tafel moet klaar gedek wees. Ek bedoel, as hy inkom, dat ons dadelik hom kan verwelkom. As hy by die deur staan, hy wil nie, miskien reën dit, hy wil nie buite kan staan en sopnat reën daar by die deur en klop teen die deur nie. As hy kom by die huis, ons moet gereed wees dat die huisheer hy kan inkom. Ons sal hom ontvang met warmte, met liefde en met sorg. Maar nou sê Jesus iets verbuisterend. Dit slaan jou asem weg. Ek het doelbewustelik vinnig oor dit gelees in die hoop, jy sien dit nie raak omdat ek het lees. Ek weet nie of jy gesien het wat ek gelees het. Ek weet nie of jy dit verstaan. Dit tref 'n mens soos 'n ijskoue emmer water in jou gesig. Luister wat staan daar in vers 37. Gelukkig is daar die diensknegte. Daai mense wat die huis nou oppas totdat die Heer terugkom van die bruilof af. Daar die diensknegte vir wie die Heer wakker sal vind as hy kom. Hulle lê nie in slaap in hulle bediende kwartiere nie, hulle is daar by die huis. Gelukkig is daar die diensknegte vir wie die Heer wakker sal vind. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal hom omgord. Nie hulle nie, homself, die Heer, die een vir wie hulle gewag het. En hulle aan tafel laat gaan. Wat? En hulle kom bedien. En as hy in die tweede of die derde nagwaak kom, of het 12 uur, 1 uur, 2 uur, 3 uur die oggend is, of 4 uur die oggend is, en net so vind, gelukkig is daar die diensknegte. Vriende, dis merkwaardig. Dis skokkend. Ek bedoel, dis absoluut verstommend. Jesus het 'n manier om iets te sê en iets te doen, wat dit gaan jou verstand te bowe. In plaas van dat die huisheer, die meester van die huis nou gaan sit, hy is nou moeg, hy het miskien 'n dag of twee gereis om terug te kom, hoe ver was hy weg, en hy moet nou bedien word na die lang reis, en in plaas van dat hy gaan sit en hulle was sy voete, maak sy hande skoon, en maak seker hy kry nou sy ete, en hy kan nou homself thuis maak. Plaas die huisheer die doeke om homself. Jesus sê, die huisheer omgord homself. En hy laat sy dienaars, hy sê, gaan sit julle by die tafel. En al daai etes wat julle reg gemaak het, ek skep dit nou vir julle op. En al die drinkgoed wat julle voorberei het, ek gaan julle nou bedien. Gaan sit julle allemaal aan die tafel. En hy skep vir hulle op, en hy bedien hulle. Dis ondenkbaar. Wie sal dit doen? Wie sal iets doen? Dis totaal onverwags. Die huisheer bedien hulle. Hy vul hulle bekers, hy dra die kosse aan, hy bring die disse, hy maak seker hulle is allemaal uitgesort. Ouma, hoor, kan dit wees? En twee keer sê Jesus in die twee verse, gelukkig is julle, as dit met julle gaan gebeur. As hy julle kry, dat julle in 'n staat van gereedheid was. Want jy sien, die getroue diensknegt en diensmaag in Jesus se koninkryk is in vir 'n groot, groot verrassing. 'N paar maande na hierdie woorde
paar maande hierna, toe gaan Jesus in die bovertrek met die pasgamaaltyd. Julle almal weet wat daar gebeur. En tydens die pasgamaaltyd, waar mense Jesus moet bedien, lees ons, toe staan Jesus op. En hy trek sy bootkleed af, sy mooi kleed, en hy sit dit neer, en hy omgord hom, en hy kry 'n handdoek, en hy gaan kniel by hulle almal se voete, en hy begin hulle voete was. Jesus het nog nooit verander nie. Wat gaan jy maak as jy by hom kom in sy koninkryk? En hy sê vir jou, nee, jy sit hier, ek gaan vir jou iets gee. Ek gaan jou bedien. Wat gaan jy doen? As die huisheer vir jou sê, sit my kind, jy het my gedien, jy was so getrou. Jy sê, want die volgende hoofstuk, hoofstuk 13 vers 28-29 sê, dat wanneer sy koninkryk kom, sal daar 'n geween en geknars van tande wees. Die enigste rede hoekom mense gaan ween en knars met hulle tande, is hulle nie gereed nie. Dis al hoekom hulle gaan huil. Hy sê, wanneer julle Abraham, Isak en Jakob en al die profete, die manne van God, sien sit in die koninkryk van God, maar julle word uitgedryf buitekant toe. Die mense sal kom van oos en wes en noord en suid. Hulle sal in die koninkryk kom aan sit. Hulle gaan bedien word. Hulle kom nie bedien nie, hulle kom sit in die koninkryk aan tafel en hulle word bedien. Wow. Wat ek hier sien, is wag maar net tot die messiaanse maaltyd kom. Kan jy dink wat gaan gebeur wanneer hierdie oomblik aanbreek in die duisend jaar vrederyk gebeur en daar is 'n messiaanse maaltyd? Wat gaan gebeur by die bruilofsmaal van die lam? Luister my vriende. Diegene wat gereed is, die oomblik as Jesus verskyn, dit sal nie mense wees wat mooi wit klere aan het en hier op die kerk se trappie sit nie. Dit sal nie hulle wees nie. Hulle sal nie gereed wees nie. Die mense wat hier voor op die kerk se trappie sit, het mooi skoon klere aan, hulle sit net daar en wag. Ain't gonna be them. They're not gonna be ready. Dis mense wat aktief besig is in die koninkryk. Soos vers 40 sê, julle moet dan gereed wees van die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. So die wat gereed is, wie's wanneer is jy gereed? As jou moue opgerol is, jy's omgord, jy het jou hand aan die ploeg geslaan, jy kyk nie rond nie, jy kyk nie agter toe nie. Jy kyk voor jou. Jy's besig. Jy's besig met koninkrykswerk. Jy's besig met die Here se dinge. So om rond te sit en niks te doen, so die vraag, hoe kan ek gereed wees? Die antwoord is om te wees soos 'n getroue diensknegt. En wat is dit? Besig met die dinge van my Heer. Maar dan kom hy in vers 39, hy sê, ek sê, julle sê, hoe moet julle wees? Julle moet wees soos 'n verstandige, wyse diensknegt. Nie net getrou nie, maar verstandig en wys. Kyk wat sê vers 39. Hy sê, wees dan die getroue en verstandige bestuurder wat die Heer oor sy diensvolk sal aanstel om hulle rantsoen op tyd te gee. So, hier is die ding, die tergende vraag wat die hele tyd na jou toe kom is, is ek gereed vir daai moment? Want jy kan dit die hele tyd hier tussen die lyne, kan jy dit sien, soos, laat julle heupe omgord wees, julle lampe aan die brand. So ek, dit wys, ek is reg. Ek bedoel, ek kan nie by my huis uitstap as my leer gord, my belt, as hy nie om my middellyf is, en ek weet hy hou my broek op sy plek nie. Dan voel jy, mos sê jy is klaar nie, die leer gord is om, hy is nou reg, ek kan hardloop en ek kan veg en ek kan loop en ek weet ek is, alles is uitgesorteer, ek is fine. En die lamp brand, ek gaan nie 'n lamp soek nie, die olie is daar, die put is daar, die vuur is daar, in ander woorde, die woorde wat gebruik word die hele tyd, dit skep 'n beeld van, dit kan nou gebeur, hoef nie môre te gebeur nie, ek is nou reg, nie môre nie, ek is vandag reg. Dis wat jy sien. Hoekom praat hy van iets wat onverwags gebeur? Want dit moes te doen soos met 'n dief. Want daar staan in vers 39, as die huisheer geweet in watter uur die dief sou kom. Nou, ons vir 'n oomblik net gou stop hier. 'n Dief. Jesus is nie 'n dief nie. Maar hy sê,
my koms sal wees soos 'n dief. Bedoelende, jy verwag het nie. As jy weet, vanaand 10:00 is daar 'n dief wat by jou deur gaan staan, wat doen jy? Jy staan met die dubbelloop halgeweer en wag vir hom. Nee. Ja. Of gaan jy die polisie bel? Wat gaan jy doen? As jy weet, vanaand 10:00 is daai dief daar, dan is jy reg vir hom. Papi, ons stel 'n struik daarso, in die donker. Sommige so, staalstruik met sy ystertande. Nee. Dat hy daar vas is en hy daar lê en dan kom die polisie, dan kan hom kom haal. Ons sal hom uitsorteer. Maar die probleem is, jy weet nie wanneer kom die dief nie. Wat dan beteken, dat jy nie gereed nie. Het jy geweet, dat as het kom by Jesus se wederkoms, die Bybel baie lief is, om op daai snaar te speel. Kom ek wys jou. So as jy nou net blaai na 2 Petrus 3 vers 10, staan in jou Bybel, maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag. Jy het gehoor? Die dag van die Here, wanneer hy kom, sal wees soos 'n dief in die nag. Maar daar kom dit weer. As jy omblaai na Openbaring 3 vers 3. Ek sal op jou afkom soos 'n dief. Jy het my nie verwag nie. Of hoofstuk 16. Kyk net daar in hoofstuk 16 vers 15. Daar staan in hoofstuk 16 vers 15. Kyk, ek kom soos 'n dief. Nou, hoeveel keer moet die Here dit sê? In Tessalonisense sê hy die koms van die Here sal wees soos 'n dief. In Lukas sê hy dit sal wees soos 'n dief. In Matteus sê hy soos 'n dief. Petrus sê dit gaan wees soos 'n dief. Johannes sê dit gaan wees soos 'n dief. Jesus sê dit gaan wees soos 'n dief. In ander woorde, hy gaan nie kom wanneer jy dink hy gaan nou kom nie. So ek het nuus vir CNN en Al Jazeera en al die ouens. Julle wêreldnuuswerke, julle sal nie netwerke, julle sal nie gereed wees nie. Want julle weet nie wanneer hy kom nie. Ek het vir die wêreldleiers nuus. Julle weet nie wanneer kom ons se Here ons haal nie. Vir die valse godsdienste het ek ook nuus. En vir baie mense wat kerk toe gaan het ek ook nuus. Jy sal nie weet wanneer die Here kom nie. En Petrus word so omkant betrap deur Jesus se woorde en hy so geskok en hy stop in sy spore en hy sê in vers 41 vir Jesus. Hy sê, Here, vertel u hierdie gelykenis vir ons of ook vir almal? Met wie praat u nou eintlik? As u so praat. As u sê, u sal hulle bedien en die huisheer gaan hom omgord in die gelykenis, met wie praat u hierso? En u kom soos 'n dief in die nag. En Jesus se antwoord is, ek praat met julle almal. Hy sê in vers 42, die Here sê, wees dan die getrou en verstandige bestuurder, wat die Heer oor sy diensvolk sal aanstel, om hulle dan soen op hulle tyd te gee. Gelukkig is daar die diensknegt, vir wie sy Heer so besig sal vind. Hy sal hom aanstel oor al sy besittings. Daar staan in Openbaring 21, wanneer die nuwe Jerusalem uit die hemel uit neerdaal, staan daar, ek sal vir hulle God wees, hulle sal vir my 'n volk wees, hy sal vir my 'n seun wees, en hy sal alles beerwe. Alles in die nuwe Jerusalem. Al die strate van goud is joune. Jy gaan so baie goud eendag hê, dit gaan strate vol hê. En jaspis, diamante, en parelpoorte, en al die edelgesteente, soveel as wat jy wil hê. Tot in alle ewigheid. Vir ons, ons hoef nie te jaag na aardse goed en die toekoms te ignoreer en so besorg te wees oor elke dag by mekaar te maak, dat ons ons oë van die toekoms afhaal. Dit is waar die probleem sal wees. Daar is 'n beloning, jy sê hy dit, hy sal hom aanstel oor al sy besittings, dis die beloning. Maar daar straf as jy nie gereed is nie. Winstuk het mos twee kante. En die straf is, maar vers 45, as daardie diensknegt in sy hart sê, ah, my Heer tel hom om te kom, en hy begin eet en drink en slaan hulle uit mekaar uit,
dan kom hy hier op 'n dag dat hy dit nie verwag nie, op 'n uur dat hy nie weet nie, hy sal hom oorgee aan die pynigers. In ander woorde, daar is straf, daar is 'n oordeel vir 'n dwaase ontroue diensknegt. Nou vriende, sommige mense wat van beter geweet het, sal groter straf ontvang as diegene wat onkundig was. Wees verseker. Nie almal van ons weer dieselfde nie. Daar kom groter straf, want hy sê, hy wat geweet het en het nie gedoen het nie, sal met baie slaag geslaan word. Hy wat nie geweet het nie, sal met min slaag geslaan word. So, maar hier is waar ek nou is. Ek en jy kan nie vandag onkunde pleit nie. Ek wil nou net iets baie mooi stel vir my en jouself. Kom ons kyk hier die waarheid vir 'n oomblik in die oë. Jy het die hele Ou Testament, 39 boeke, tot jou beskikking. Ga lees. Jy het die hele Nuwe Testament, 27 boeke tot jou beskikking. Jy het die hele woord van God, 'n Bybel. Jy het al die geskrifte van die profete binne in die Bybel. Jy het alles tot jou beskikking. Jy het al die leringe van Jesus in die vier evangelies, alles tot jou beskikking. Jy het al die apostelse geskrifte se briewe in jou Bybel in die kanon vasgelê. En jy het amper 2000 jaar se kerkgeskiedenis agter jou. Op die koop toe, behalwe dat jy volledige Bybel het, met al Jesus se woorde wat hy wil hê ons moet weet, met al die apostels wat met hom gewandel het se woorde, en al die profete van ouds. En dan het jy nog baie boeke en predikers wat jou die waarheid kan gee. Jesus sê, pas op, wees bedag op 'n sorgelose gesindheid. So, hier is nou net, ek wil die vraag twee keer vra. Hoe kan ek gereed wees dan? Sê dan net vir my in eenvoudige taal, Pastoor Raymond, wat moet ek doen om gereed te wees? En ek sal sê, ek sal kies, sonder om ver in die Bybel te gaan, ek sal net twee plekke nou vir jou noem. Die een is in Titus, en die een is waar ons nou gelees het. Ek sal Titus eerste vir jou lees. In Titus 2, as jy vir my sê, sê vir my regheid en prontheid, wat moet ek doen om gereed te wees as die Here kom? Nou ek weet mos, eerstens jy is mos sy kind, dis mos nou nie rocket science nie, jy is wedergebore, jy het jou hart vir die Here gegee, jy is 'n kind van die Here. Nou dat jy kind van die Here is, word vir jou gesê, vers 11 en verder van Titus 2. Hoor nou mooi, die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. So ons het allemaal een Bybel, right? Niemand hierso kan sê, maar ek weet nie wat in die Bybel staan, en jy het een Bybel. En dit leer ons om die goddeloosheid, en wereldse begeerlikhede te verloon, en om ingetoe, regverdig en vroom in die teenswoordige wêreld te lewe, terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag van onse God en Verlosser, Jesus Christus. Ingetoe, regverdig en 'n Christelike leefwyse handhaaf. Ander woorde, 'n lewe wat 'n vreugdevolle lewe is in Christelike dienswerk. Ek leef soos 'n disipel van Jesus. Ek leef soos 'n kind van God, soos 'n Christen moet leef volgens die voorskrif van die Bybel. Saam met dit, in vers 35 en 36, laat julle heupe omgord wees, julle lampe aan die brand, en julle moet wees soos mense wat op julle Heer wag, dat julle dadelik kan oopmaak as hy kom. So, groter kennis bring groter verantwoordelikheid. Dit het ons nou gesien, hier so toe ek sê, hy wat baie weet, of wat geweet het en het nie gedoen het nie, en die wat nie geweet het nie. Christelike leiers wat mense in 'n verkeerde rigting stuur, sal nie net skuldig voor God staan nie, maar hulle sal groter skuld hê. Hier is die ding. Dis, vir my staan dit soos 'n paal bo water, en dit is, as God my aanstel om 'n diensknegt in sy huis te wees, vir my en ja, om in sy koninkryk werksaam en arbeidsaam te wees, dan kan ek dit nie ligtelik opneem nie. Dit het 'n onsagwekkende verantwoordelikheid. En ek moet dit doen met 'n heilige godsvrees en met 'n heilige wandel, om te weet, ek sal eendag voor die Here verantwoording moet doen, hoe ek voor mense geleef.
En veel is toevertrou aan leiers, wat sal beteken, veel sal gevra word van hulle, wanneer die huisheer verskyn. So, hoe moet ek lewe? Ek dink Martin Luther het dit baie mooi opgesom. Hy het gesê, Christene, kinders van die Here, liewe Jesus se kindertjies, disippels van die Here, ek sal vir sê, hoe moet hulle lewe? Hy sê, my kief, hy sê, vir wil saamstem, ten slotte, is dit sy standpunt. Toe hy hierdie goed gelees het, toe sê Martin Luther, Christene, hulle moet leef asof Jesus het vanoggend gesterwe, hy is vanmiddag begrawe, en vanavond kom hy weer terug. Ek moet leef asof dit was vanoggend wat hy vir my gesterf het. Vanmiddag was hy begrawe, en net nou, vanavond, kan hy kom. Hoe gereed is ek? Ek weet nie wanneer hy kom nie, maar ek weet hy gaan kom. Intussentyd, as ons getrou is, mag ons dalk verras word om te sien wie ons eendag in die koninkryk gaan bedien. Die huisheer het homself omgord en hy het sy diensknegte laat sit en hy het vir hulle gegee om te eet en te drink en hy het hulle versorg. Wat weet jy wat wag vir jou as jy getrou, as 'n getroue diensknegt die Here dien? Wat weet jy wat wag daarvoor? Raai net bietjie. Gaan lees weer wat sê Jesus. Hy sê gelukkig is daai diensknegt. Voor waar ek sê vir julle, hy sal hom omgord, hy sal hulle aan tafel laat gaan, hy sal hulle kom bedien. Gelukkig is daar die diensknegt. As sy Heer in die tweede of in die derde nagwaakuur kom, en hulle was gereed. So my vraag aan jou is, is jy gereed? Kan hy kom? Kom ons bid saam. Here, dankie vir die lieflike woord, wat ons maan, dat ons nie geestelik verslap, dat ons nie geestelik laat gaan, dat ons nie laat vaar, dat ons geestelik slap word, en sê, ons sê, Heer het nog nie gekom nie, en ons weet nie wanneer hy kom nie. Here, u woord sê, ek sal vir julle sê, hoe moet julle wees? Julle moet wees soos getroue diensknegte, wyse en verstandige diensknegte, besig met die Heer se huishouding, besig met koninkrykswerk, besig met die sake van sy Heer, en nie daar op 'n stoel sit en sê, ach, ek weet nie wanneer kom my Heer nie. Vader, Hemelse Vader, ek bid U dat ons gereed sal wees, dat ons ingetoe, regverdig en vroom in hierdie wêreld sal lewe, terwyl ons wag op die verskyning van U Seun. Here, dat ons nie buitekant op die trappie sal gaan sit en ons mooi aantrek en ons sit en sê, ons wag vir ons Here en ons Meester nie. Maar dat ons voorbereid sal wees, ons moue oprol en sê, kom ons gaan voort en doen die werk van die Meester totdat hy verskyn. Ek bid U dat daar so 'n sorgsaamheid by ons sal wees en nie 'n sorgeloosheid. Bid ek Vader in Jesus kosbare naam. En al die kinders van die Here sê, Amen.